Sondag speel die Springbokke in hulle laaste groepwedstryd vir die rugby wêreldbeker. So voor ons na die weer kyk in Suid-Afrika, ons vlieg vinnig na die suide van Frans, na die kusdorpie van Marseille. Dit is waar die bokke Tonga sal aanvat Sondag. Dit gaan 'n sonskyndag wees en vinnig baie warm raak met 'n temperatuur van 28 grade, net 'n paar grade koeler tydens afskop, 21 grade met 'n ligte noordoostwind wat waai. Sterkte bokke, ons staan bankvas agter julle. Maar nou is dit tyd vir nog goeie nuus op eie bodem. Ons wil nou gesels oor hierdie koufront. Ek wil eers met julle die goeie nuus deel dat die Kougadam in die Oos-Kaap amper oorloop vir die eerste keer in 8 jaar. Dit is besonderse goeie nuus en 'n draaipunt vir die droogtegeteisterde Nelson Mandela Baai. Ek kan nie glo die dam was amper leeg in 2020 nie en nou bars hy amper uit sy nate uit. Ek is seker of van die dam gaan die naweek oorvloei. So as jy enige foto's of video's het van die dam, asseblief deel dit in die kommentaar afdeling. Maar nou kyk ons na daai front wat vroeg Saterdag die Weskaap bereik. Hy sal 'n koue weer en reën by inbring vir die suidweste. Mistig die oggend allangs die Weskus en ons buurland. Dan sal die koue weer en reën versprei oor die res van die Weskaap en allangs die suidkus. En bergfronttoestande voor daai koue front sal seker maak dit raak baie warm Saterdagmiddag in dele van die Wildekus en veral KwaZulu-Natal. Oornag tot Sondag versprei die reënbui oor die res van die Oos-Kaap. Dit bereik ook KwaZulu-Natal en allangs die oostelike plateaurand, maar dit gaan 'n sonskyn en droë Sondag wees vir die res van Suid-Afrika. Die Suid-Afrikaanse Weerdiens waarsku teen 'n sterk en skadelike westewinde wat Saterdag sal versprei allangs die kus en 'n fris wind gaan ook baie oor die binneland, daarom waarsku hulle teen 'n weggolbrande oor groot gedeeltes van Suid-Afrika. En dan Sondag sal die winderige weer in Mpumalanga, Limpopo, Gauteng in die Hoofveld bereik. Meeste van die reën gaan die oggend val hier in Kaapstad en 'n dele van die Boland en dan sal die ligte reënbuie versprei oor die res van die Wes-Kaap, asook allangs die suidkus en dan teen laatmiddag sal reënbuie dele van die Oos-Kaap bereik en teen Saterdag aand sal ligte reënbuie versprei allangs die Ooskus en dele van KwaZulu-Natal bereik. Vroeg Sondagoggend is nog ligte reën moontlik in die Oos-Kaap. Meeste van die reën gaan val in KwaZulu-Natal met 'n 60% kans vir die noordelike kus en dan later sal die ligte reënbuie ook versprei allangs die oostelike plateaurand. Dit gaan 'n koue Saterdagoggend wees vir Sutherland met net 'n 5 grade, maar gemaklik oor die res van Suid-Afrika. Die middag bly dit koel tot koud en die groenskakering agter daai koue front net 12 in Sutherland, 18 in Vredendal, Kaapstad en George, maar voor die front raak dit warm tot baie warm. Sonskyn weer met die kook wat 30 bereik oor die noordooste en bloedig warm as gevolg van die bergwinde in Richardsbaai met 'n maksimum van 37. En dan gaan dit 'n heel wat kouer oggend wees vir die Oos-Kaap, die Vrystaat en KwaZulu-Natal Sondag. Agter daai front gaan die koue weer ook versprei oor groot gedeeltes van die Oos-Kaap. Dit is bietjie koeler in dele van die Vrystaat, heel wat koeler in KwaZulu-Natal. Die verskil tussen Saterdag en Sondag is byna 20 grade kouer in Richardsbaai met net 20 die middag en die koeler weer versprei ook in dele van Mpumalanga, maar dit bly sonnig en warm tot baie warm in Noordwes-Gauteng asook die Bosveld. Dag, dis al van my af. Geniet julle naweek.